Het jy al iewers in jou lewe gewonder, hoekom is ek hier? Hoekom het God die aarde geskep? Hoekom het ons as mense hierdie need om iewers te behoort? En hoekom hou ons nie daarvan om vir lank alleen te wees nie? Weet, hoekom, al hierdie hoekom vrae. En ek wil jou nooi om saam met my terug te gaan na die tuin van Eden. Nou die Bybelse beskrywing is baie eenvoudig. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. Op die eerste dag het God die lig en die duisternis geskei, dag en nag geskep. Op die tweede dag het God die waters geskei. Op die derde dag het God die land en die see geskep, asook die plante, die bome, die vrugte en die sade. Op die vierde dag het God tyd geskep, die son, die maan en die sterre. Op die vyfde dag het God die voëls en die seediere geskep, asook aan hulle gesê, vermeerder en vul die waters en die aarde. En op die sesde dag het God lewende wesens op die aarde geskep, vee, kruipende diere, wilde diere. En in Genesis 1 vers 26 lees ons, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. En imagine net hierdie gou vir 'n oomblik saam met my. Toe Christus met 'n diepe liefde oor Adam buig en nou die eerste mensehand gevorm word, vinger vir vinger, elke spier, elke naal, met sorg en liefde. Terwyl God hierdie hand gevorm het, het hy geweet. Hy het geweet daardie hande sou later vuiste word wat wou slaan. Hy het geweet dat die mens se hande die spykers deur sy eie hande sou dryf aan 'n houtkruis. Hy het geweet en tog het hy nie opgehou nie. Want selfs toe God die mens gemaak het, was die besluit alreeds geneem. Hy sou die prys betaal as die mens sou val in sonde. En toe hy Adam se neus gevorm het en die asem van lewe daarin geblaas het, het hy geweet, daardie lewensasem sou hom, sy eie mens asem, op Golgotha eendag kos. En nog steeds het hy nie opgehou nie. En hierdie gedagte laat mens vir oomblik bietjie stil staan en weet, hoe verduidelik 'n mens hierdie? Nou terwyl ek so rukkie terug hierdie studie gedoen het om self hiervan sin te maak, want ek dink partykeer sulke gedagtes breek 'n mens se brein, het ek gedink, ek sal eintlik eendag love om te weet, toe Christus aan die kruis gehang het en die mens hom spot en vir hom sê, red jouself van die kruis, wonder ek of hy teruggedink het aan hierdie oomblik toe hy geskep het in die tuin van Eden. Want nadat God klaar was met al die werk op die sesde dag, het God gesien dat alles baie goed was. Sien, elke bevel van God se woorde was gelaai met 'n skepende energie wat 'n planeet woes en leeg in 'n paradys geskep het. God het gespreek en het was. Psalm 19 sê vir ons, die hemele vertel die eer van God en die uitspansel verkondig die werk van sy hande. En dan is daar so baie mense deur al die eeue van die begin van die aarde geskep is tot nou nog deur, wat hierdie skepingsleer ignoreer. Weet, hulle sê, wie gee om? Of wat maak dit saak? Of hulle sê, al wat saak maak is dat ek in die hemel kom. En dan dink ek in Openbaring 14 vers 7. Aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. In Psalm 139 loof Dawid die Here vir sy betrokkenheid by sy geboortedag. Want U het my niere gevorm, my in my moeder se skoot geweeg. Ek loof U omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Maar dan vra ek myself weer af, hoekom? Weet, hoekom na al die sondes wat Dawid gepleeg het en so erg berou oor gehad het, sou hy dink ons is vreeslik wonderbaar? Want as my mensbrein hierdie prentjie sien van hoe God Adam gemaak het uit stof en geweet het die mens wat hy maak, gaan terrible dinge aan hom doen. Vriende, dan is daar werklik net een Bybelvers wat hierdie vraag vir my kan antwoord. 1 Johannes 4 vers 8. Want God is liefde. Liefde is en moet die motivering van alles wat God doen wees. Vriende, die feit dat God my en jou gemaak het, dat hy die grootste gawe wat hy kon met ons deel, lewe, dit moet uit liefde kom. En daarom het ek geen twyfel in hierdie woorde wat die Bybel ons eintlik so baie keer leer. God is liefde. Want niks, absoluut niks maak vir my andersins sin nie. God het ons nie net gemaak sodat ons hom moet lief hê nie, maar sodat hy ons liefhet. Die Skepper God is 'n God van verhoudinge. Hy wil 'n verhouding met jou hê, met my hê. Paulus sê vir ons in Efesiërs 2 vers 10, ons is sy maaksel. 2 Korintiërs 5 vers 17, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. 1 Johannes 4 vers 19, ons het hom lief omdat hy ons eerste lief gehad het. Sien, die Skepper God wat 'n melkweg oor die kosmos ingekleer het, die reën vir die aarde berei, Wat groen gras laat opkom, wat blomme 'n heerlike geur afgee. Daardie Skepper God het jou en my gemaak, omdat hy ons alreeds liefgehad het, omdat hy in 'n verhouding met my en jou wil wees. Dit was volmaakte goddelike hande wat lewe aan die mens geskenk het in die tuin van Eden. En dit was die hande van Christus wat deurboor was, bebloed was, genaal aan 'n houtkruis, wat aan die mense die ewige lewe geskenk het. Want sien vriende, ons is nie net geskape nie, maar ons kan ook herskep word. Ons is na die beeld van God geskape en geroep om God te verheerlik. Psalm 150 vers 6 sê, laat alles wat asemhaal die Here loof. Halleluja. En hierdie vers is vir my baie interessant ook. Dis die heel laaste vers in die boek van Psalms. Weer die boek wat vol gebede, vol trane, vol vreugde, vol worsteling en oorwinning is. En dit sluit af met hierdie eenvoudige maar kragtige uitroep. Laat alles wat asem het, die Here loof. Halleluja. Alles. Nie net die wat sterk is, nie net die gelowige wat alles reg doen nie, nie net diegene wat op 'n bergtop oomblik is nie. Alles wat asem het, loof die Here. Asem, daardie asem wat God toe hy afbuk in Adam ingeblaas het. Dink vir 'n oomblik aan jou asem. Ek meen, ons dink nie regtig daaraan nie, jy beplan dit nie, ons betaal nie daarvoor nie, jy haal net asem. Want ek dink as ons mense nou eerlik moet wees oor die geskiedenis van hierdie wêreld, dit wat ons geleer word en soms ook vir mekaar sê, sou hierdie vers eintlik anders moes geklink het. Laat alles wat asemhaal sidder, laat alles wat asem het oordeel verwag. Maar die Bybelvers sê vir ons, laat alles wat asem het die Here loof. Halleluja. En dit bring my by 'n baie diep gedagte van waarheid. Ons haal asem omdat God liefde is. God het my en jou gemaak uit liefde. Hy het lig geskep, water, bome, sterre en toe die mens. Nie 'n masjien nie, nie 'n slaaf nie, maar 'n wese ook met 'n keuse. Want ware liefde dwing nie, ware liefde gee vryheid. En ja, ongelukkig, wat het ons as mense gedoen? Vriende, dit wat ons vandag nog doen. Ons kies om weg te draai van God af. Ons kies soms om ons eie pad te loop. Ons kies om God se hart te breek. Maar die mens het nie net die gebooie van God gebreek nie. Toe God in vlees gekom het na ons toe, Jesus Christus, is hy bespot, geslaan, hy is gekruisig, doodgemaak. En tog, soos 1 Johannes 4 vers 8 vir ons sê, God is liefde. Dit sê nie God het liefde nie, dit sê nie God voel soms liefde nie. Hy is liefde, wat beteken selfs wanneer ons hom verwerp, bly hy getrou. En dit verstom my so baie keer. Na sonde, na rebellie, na die kruis, het God nooit gesê, hoorie, dis nou klaar nie. Nee. Hy het die son steeds laat opkom. Hy gee steeds reën. Hy gee steeds genade. En ek en jy haal nog steeds asem. Elke asemtuig is 'n stille getuienis. God het nie opgegee op die mensdom nie. Hy is liefde. En ek wil jou uitnooi in hierdie gewyde ure wat ons nou ingaan. Let op jou asem. En dink terug aan die groot liefde wat God aan die heel begin al vir ons gewys het, deur asem te gee aan die mensdom wat sy asem weggeneem het as mens. Ek kan nie dink aan 'n groter definisie van liefde nie. Vriende, elke asem is 'n geleentheid vir my en vir jou om hom te loof en te prys vir sy liefde. Elke oggend is 'n nuwe uitnodiging om weer na hom toe te gaan. Want God kon oordeel kies, maar hy het geduld gekies omdat hy liefde is. Hy kon vernietig kies, maar hy kies redding omdat hy liefde is. Hy kon afstand hou, maar hy kies verhouding omdat hy liefde is. Vriende, laat ons hom loof omdat ons ook besef hy gee asem. Hy gee hoop. Hy gee nog 'n dag, want hy is liefde. As jou longe gevul is met asem nou, dit is nie net biologie nie. God is liefde. Laat ons wat asem het, die Here loof, want ons asem bewys dat God nog altyd liefde is, en liefde is vandag nog vir jou en vir my. God is liefde, en laat ons hom loof daarvoor. Halleluja. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, Here, U is liefde. Van die begin af was U liefde. Toe U die lig geskep het, was dit liefde. Toe U die mens gevorm het uit stof, was dit uit liefde. En Here, selfs toe ons wegdraai, selfs wanneer ons U hart breek, selfs toe Jesus Christus aan die kruis vasgespijker was, het U nie opgehou om liefde te wees nie. En Here, ons erken nederig vanaand. Ons stel U baie teleur. Here, baie keer kies ons ons eie pad. Ons dink ons weet van beter. En Here, ons maak U seer deur ons sonde, ons trots en ons ongehoorsaamheid. Maar dankie Vader dat U getrou bly, dat U lankmoedig is, genadig is. Dankie vir elke asemtuig. Dankie Here vir lewe. Dankie dat elke nuwe oggend 'n bewys is dat U nog nie opgegee het op ons nie. Here, asseblief leer ons om elke asem reg te gebruik. Here, nie om te kla nie, nie om te beskuldig nie. Here, ook nie meer om te wil sondig nie, maar om U te loof en te prys. Plaas 'n halleluja in elkeen van ons harte, selfs wanneer ons dit nie verstaan nie, selfs wanneer ons swaar kry, selfs wanneer ons wag. Maar laat ons lewe en solank as wat ons asem het, 'n stille loflied wees wat sê, God is liefde, ek loof Hom. Here, U is goed. U het ons eerste lief gehad. Dankie en halleluja. Dit is my gebed in die naam van Jesus Christus. Amen. God van die skepping, vir tyd en vir lig, het door die duister gespreek, met die asem van u mond, het die lig uitgebars. Alles het voor 'n man genieuw. As die sterre u loof, dan sal ek dit ook doen. As die skepping u eer, dan buig ek voor u. Want alles wat leef, is gemaak vir u naam. As die skepping aanbid, dan sal ek dit ook doen. God van belofte, geen woord is ooit leeg. Die natuur gehoorsaam u stem. Elke hemel, elke kleur, getuig van u trou. Ek sien u hart in alles. As die sterre u loof, dan sal ek dit ook doen. As die skepping u eer, dan buig ek voor u. Want alles wat leef, is gemaak vir u naam. As die skepping aanbid, dan sal ek dit ook doen. As die berge buig, dan buig ek ook. As die see u naam roep, dan sing ek saam. As die wind gaan waar u stuur, Here stuur my ook. My lewe behoort aan u. As die sterre u loof, dan sal ek dit ook doen. As die skepping u eer, dan buig ek voor u. Want alles wat leef, is gemaak vir u naam. As die skepping aanbid, dan sal ek dit ook doen. As die skepping aanbid, dan sal ek dit ook doen.